Venter oor verantwoordelikheid is nie 'n taak nie, dis 'n superkrag. Meneer, wanneer het meneer die eerste keer besef dat verantwoordelikheid eintlik 'n superkrag is? Ag, ek dink vandat ek skoolhoof is nog meer, want ek is nou nog vir meer kinders verantwoordelik elke liewe dag. Ons is so 1250 kinders hier by die skool saam met ons rakkers en amper 90 personeel, en dis 'n groot verantwoordelikheid. So dit is maar altyd iets wat ek in gedagte moet hou met enige besluit wat ek moet neem. Dink meneer kinders van my ouderdom besef hoe belangrik verantwoordelikheid is, of leer mense dit eers later? Jong, ek dink kinders besef dit nie altyd nie. Ongelukkig kom hulle dit agter as hulle eers die fout gemaak het. En ek dink soos wat kinders foute maak, groot mense ook, kom jy dan agter, ek sal meer verantwoordelik moet wees. So dis maar 'n leerproses. Meneer, wat is iets klein wat ons elke dag kan doen wat wys ons is verantwoordelik? Wel, ek dink as ek 'n ouer was, sou ek sekerlik kyk het dat my kinders na hulle troeteldiere kyk. Ouers kan hulle kinders dalk verantwoordelik maak vir skottelgoed, om hulle beddens op te maak elke oggend. Ek dink dis nogal goed wees as ouers dit met hulle kinders kan doen, né? Kan meneer 'n keer onthou waar iemand se verantwoordelikheid 'n groot verskil gemaak het in die skool? Ek dink elke dag, al ons juffrouens en menere wat so mooi na die kinders kyk, maak elke dag 'n verskil by ons skool. So elke liewe dag gebeur dit. Ja. As verantwoordelikheid 'n superkrag is, wat dink meneer is die vyand daarvan wat ons moet probeer oorwin? Wel, ek dink die vyand van verantwoordelikheid is maar die wêreld waarin ons leef. Mense wil probeer wegkom, omdat verantwoordelikheid is baie keer bietjie moeiliker as net onverantwoordelik te wees. En dan is die vyand maar die idee van hoe dit is nie nodig om te wees. Maar verantwoordelikheid gaan saam met dissipline. So as ons nie dissipline het nie, kan ons ook nie verantwoordelik wees. Dankie vir meneer se tyd. Dis 'n plesier, is julle verantwoordelikheid. Ja, Ja? meneer. Maak jou bed op in die oggend. Ja, meneer. Mooi, was jy skottelgoed. Ja, meneer. En kyk jy na jou diere. Ja, meneer. OK, nee, dan is ek bly, dan kan ons eintlik maar met julle die onderhoud.